So ons is baie opgewonde om 'n bietjie te gesels in 'n nuwe jaar oor 'n nuwe preek tema. Kom ons sê, ek is eerlik as ek sê, ek weet nie lekker hoe lank ons gaan praat hieroor nie, maar dit is 'n belangrike topic wat ek voel ons vir baie lank in my hart al gebroei het, en ek voel ons gaan bietjie gaan kyk en ons gaan saam groei. Ons gaan saam groei en ons gaan aanhou grou en ons gaan aanhou kyk hoe dit uitspeel, en dit gaan oor die Koninkryk van God. Die Koninkryk van God. Jesus kom oor en oor en oor en oor, en hy praat heeltyd oor die Koninkryk van God. En so vir die volgende paar weke mag ons dalk nog aansienlik langer vat. Ek dink al was al 'n paar preekreekse gewees wat ek gedink het, dit is net 3 sondae en dan eindig ons op 7 sondae. So ek wil hê ons moet gaan kyk bietjie na die Koninkryk van God en wat beteken dit. Want meeste van ons, as ons dink aan die Koninkryk van God, meeste van ons het nie heeltemal 'n idee waaroor dit gaan nie. Ons het nie regtig die volle prentjie oor wat Jesus eintlik vir ons gesê het nie. Ons weet as ons dink aan Jesus, dan dink ons aan die stories wat hy vertel het, en dan sê hy die Koninkryk van God is soos, en dan vertel hy 'n story, en dan kan ons amper al probeer ietsie uitfigure. Maar ons wil amper al 'n prentjie begin kry in ons harte, wat beteken die Koninkryk van God? Nou, as jy 'n Jood was, en geleef het in die Nuwe Testament tyd, in die tyd waar Jesus geleef het, was hierdie omtrent die omgewing waarna jy gekyk het. So hierdie is die area van Israel en van Juda, soos dat ons dit ken, maar hierdie gee vir ons amper al die borders, die grense van die 12 verskillende stamme. Nou, as jy ergens deur die Ou Testament gegaan het, weet jy dat dit was opgedeel gewees in die 12 verskillende stamme, en as jy hierso groot geword het jy 'n verskriklike ryk kultuur gehad, 'n verskriklike ryk tradisie, en dit was 'n verskriklike, 'n lekker plek gewees, as jy gedink het, jy lees die Bybel, en jy lees van waar byvoorbeeld die Israeliete met die ark deur die Jordaan geloop het, dieselfde soos dat hulle deur die Rooi See op droë grond geloop het, het hulle ook deur die Jordaan rivier gegaan, en dan kan jy jouself amper half indink, as jy op sekere gedeelte staan, om amper half te dink, dat hierdie was die plek gewees waar hulle deur gekom met. Of miskien dink jy, of jy lees 'n storie van waar Dawid 'n oorlog gevoer het, en dan gaan staan jy op hierdie battlefield waar hulle hierdie ding plaasgevind het. Jy het die stories wat jy geleef het, is die era waarin jy was, en jy het in hierdie plekke geleef, en jy was so vertroud gewees met die geskiedenis, en jy was so vertroud gewees met die gedigte, die psalms, en hoe dit 'n rol gespeel het, en hoe jy groot geword het. En is amazing as jy hierso was. Maar dan moet jy verstaan dat in hierdie proses gaan jy dalk kan dink dat dalk is daar jou oupa groetjie wat 'n olyfplaas gehad het. Wat 'n olyfboord gehad het, 'n plaas met al hierdie verskillende olyfbome, en so jou oupa en sy broer het daar gewerk toe hulle jonk was, en eventually het jou oupa besluit dat hy gaan dalk 'n visserman word, en julle het afgetrek na Galilea toe, en dis die volgende prentjie, is afgetrek en dalk het julle gaan opslaan daarso in Kapernaum, hier redelik aan die bokant van die see van Galilea, en daarso is waar julle besluit het, jou pa en jou oupa en jy, vissermanne, dis wat julle doen, dis julle familiebedryf, jou oom hulle is nog op die plaas besig, en het is verskriklik nice met die olyfbome, maar daar's iets fout, daar's 'n probleem, daar's 'n krisis in die land, en die probleem is, daar's Romeinse soldate, wat hierdie as 'n militaristiese zone verklaar het, wat beteken, dat hierso leef julle nie in vrede nie, jy is heeltyd bewus van Romeinse soldate wat hulle rondes doen, wat verbyloop en wat verdrukking bring tussen jou en jou mense. Hierdie ryk kultuur, hierdie ryk geskiedenis wat jy het, hier is 'n klomp mense wat glad nie omgee waar dit gaan nie. Ek meen, jy sien nuwe stede wat opkom, nuwe plekke wat ontwikkel, en die ouens wat hiernatoe kom, gee glad nie om oor jou agtergrond of jou geskiedenis of enige iets wat daarmee saamgaan nie. Inteendeel, wat jy wel bewus is van, is die belasting wat aanhou opgaan. So elke keer as die keiser besluit, hy wil nou net 'n sensus doen, dan maak hy seker almal word opgeneem in die sensus, en dan gaan die taxes op. Dan betaal jy meer belasting. Soveel so, dat jou oom hulle al selfs die plaas verloor het, waarop hulle gewerk het. Daai einste plaas wat in besit was, soveel generasies, sou jou oom hulle dalk gewerk het as slawe op dieselfde plaas, wat eers hulle syne was. Sien, maar terwyl jy as vissermanne hier in Galilea is,
is jy besig om stories te hoor. Stories te hoor van 'n profeet. 'N Ou wat besig is om absoluut roering te maak onder die mense. Sien, want saam met hierdie ryk geskiedenis en die ryk tradisie wat saam met dit gaan, weet jy, daar's 'n opgewondenheid in jou hart, want jy weet ernstig gaan God kom. En hy gaan 'n Messias stuur. Hy gaan 'n redder stuur. Hy gaan iemand bring om verlossing vir julle te bring. En in hierdie proses wag jy en jy hoor van hierdie profeet. En hierdie profeet is besig om roering te maak onder die mense. En mense stroom op massas na hierdie ou toe. Op massas, hierdie ou se naam is Jesus. En jy hoor dat hierdie week gaan hy by jou sinagoge wees. Nou as jy 'n Jood is, 'n sinagoge is die naam vir jou kerk. En so jy hoor dat hy hierdie week by jou sinagoge gaan wees. En so daai dag gaan jy so uur vroeër om seker te maak dat jy vroeg is. Maar teen die tyd wat jy daar aankom, is hierdie gebou wat net 50 mense kan vat, al klaar gepak met 300 mense wat binne in dit wil wees. En al wat jy kan doen is in die buitekant staan. En as dit so stil raak oor die crowd en jy luister baie mooi, kan jy hoor wat sê hy. Hoor jy sy woorde? Hoor jy hoe preek hy? Hoor jy, hy kom en hy deel iets? Nou is my vraag vir jou. Wat hoor jy, is Jesus se boodskap? As jy vandag vir jouself moet vra, as jy in daai situasie was, wat sou Jesus se boodskap gewees het, wat jy gehoor het? Sien, en is belangrik om hierdie vraag vir jouself te vra, en is belangrik om aandag te gee oor jou antwoord. Want die antwoord wat jy gee, sê nie soveel van Jesus nie, dit sê meer oor wat is jou prentjie van Jesus. Gee vir ons amper half insig oor jou manier van dink van wie Jesus was en wat hy kom doen het en wat hy gesê het vir die mense. Sien, hierdie prentjie gaan vir ons amper half hierdie agtergrond gee vir wat Jesus in jou lewe bedoel. Maar ons gaan vandag gaan kyk, nou wat het Jesus gedoen? Nou as ek en jy bietjie gaan agtergrond gaan kyk en ons maak die boek Matteus oop. En jy begin amper half net die storie lees. Matteus 1, Matteus 2 gee vir jou agtergrond van eerstens die geslagsregister van Jesus en dan vertel hy vir jou van die geboorte van Jesus. Die hele storie, alles wat daarmee saamgaan, opgewondenheid gehad, ons het nou Kersfees gekom, kom uit die Kerstyd uit, en dis die ding wat ons onsself aan herinner, is die geboorte van Jesus. So dis 'n amazing story wat plaasvind. Matteus 3, kom maar 'n nuwe karakter op die scene, en dis Johannes die Doper. Nou, die amazing deel is, baie van ons het groot geword in die kerk, en jy het al baie gehoor van Johannes die Doper. Nou, Johannes die Doper was 'n boodskapper wat Jesus vooruitgegaan het, en hy die weg kom reg maak vir die Messias wat moet kom. En so, jy sien in hoofstuk 3, Johannes die Doper kom met sy boodskap wat hy gaan sê vir die mense, en dan sien jy dat Jesus homself laat doop. En eerste wil Johannes hom glad nie doop nie, en Jesus sê vir hom, maar jy moet my doop. En hy word gedoop en jy sien hierdie amazing story wat daar afspeel. En dan begin hy in hoofstuk 4. Hoofstuk 4 stap ons in met Jesus wat in die woestyn is. Hy gaan vas vir 40 dae en vir 40 dae is hy in die woestyn, geen kos nie, en hier kom sy versoeking. Dis die duiwel wat na hom toe kom, en ons ken die story van die duiwel wat hom versoek in hierdie tye. Maar direk na die woestyn story, Matteus 4 vers 12, begin Matteus en hy begin amper al vir ons 'n inleiding gee oor Jesus se bediening. So met ander woorde, Matteus gee vir my en vir jou 'n prentjie van toe Jesus nou sy bediening begin het, wat het hy gesê? En so as ek en jy dit wil opsom, as jy nou wil Matteus deurlees, die eerste keer wanneer jy hoor Jesus praat, lees ons in Matteus 4 vers 17 en hy sê die volgende, hy sê van toe af, het Jesus begin om God se boodskap aan te kondig met die woorde, kom tot inkeer, God se koninkheerskappy gaan nou enige oomblik begin. Kom tot inkeer, God se koninkheerskappy gaan enige oomblik begin. Nou hierdie boodskap, as jy nou mooi opgelet het, en jy het Matteus 3 gaan lees, dan sien jy hierdie is presies dieselfde boodskap wat Johannes die Doper gehad het. Maar wat nogals amazing is, omdat jy jou
achtergrond ken. As jy nou in hierdie kultuur gebly het, het jy die Bybel geken en jy die Ou Testament geken en hierdie was nie vir jou 'n vreemde boodskap gewees nie. Inteendeel, as ek en jy wil begin, hierdie konsep van koningheerskappy, God se koninkryk, as ek en jy dit wil oopbreek, die volheid wil verstaan van wat beteken die koninkryk van God, moet ons begin waar God sy koninkryk vestig. Natuurlik vir ons begin meeste kere van die story, as jy wil weet waar het begin, begin ons in Genesis 1. Genesis 1, bladsy 1, is waar ek en jy sien waar God sy koninkryk vestig. So met ander woorde, God maak die hemel en God maak die aarde en ons sien hy doen het goed. Wat beteken God skep 'n koninkryk? Nou, as ek en jy gaan dink aan die aarde, dan dink ons aan die fisiese realm wat ek en jy kan sien en wat ek en jy kan verstaan. Ons moet verstaan, daar is 'n geestelike realm wat God geskep het voor hierdie aarde, maar ultimately, as ons sien dat God het sy koninkryk expand, het hy dit expand in 'n koninkryk, in 'n fisiese wêreld. 'N wêreld, God het gemaak, hy maak hierdie wêreld so mooi en so perfek. In 6 dae maak God alles. En hy sê elke keer, na elke dag, en dit was goed. Dit was mooi, dit was volmaak gewees. Dit was amazing gewees oor hoe dit gemaak was. So God skep 'n koninkryk. In hierdie koninkryk skep God dit spesifiek so, dat hy orde bring in chaos. Hy maak seker dat hier is daar geen skaamte nie, daar is geen dood nie, daar is volheid in hierdie plek. Dis mooi, dis perfect, die balans van alles wat daar is, is amazing. God skep 'n koninkryk. En dan wat gebeur is, dan deel God hierdie koninkryk met mense. Genesis 1 vers 27 tot 28. Hy sê God het die mens in ooreenstemming met homself geskep. Volgens sy eie beeld het God geskep manlik en vroulik het hy hulle geskep. God het hulle geseën deur te sê wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp die aarde en heers oor die visse van die see, die voëls in die lug en oor al die diere op die aarde. So in hierdie oomblik, dan sien ons dat God kom en hy skep. En hy skep die mens so mooi, so volmaak. Hy deel hierdie skepping met die mense. Nou David, hy het nogal vir my 'n baie mooi gedeelte. Psalm 8 kom David en hy gee amper half sy weergawe van dit. So kom ons gaan lees gou en hy sê, Psalm 8 vers 5 tot 10 is in Afrikaans, Engels is het 4 tot 9 en hy sê, wat is die mens dat u aan hom dink? Die mensdom dat u vir hulle omgee. U het hom net 'n bietjie minder gemaak as hemelse wesens en hom gekroon met roem en eer. U het hom in beheer gestel van alles wat u hande gemaak het. U het vir hom mag gegee oor alle dinge, skape en beeste, alles en ook die wilde diere van die veld, die voëls in die lug, die visse in die see, alles wat swem deur die seestrome, die Here, ons God, hoe vol majesteit is u naam oor hierdie hele aarde. So hier kom God en hy skep hierdie aarde wat so mooi is en hy sit dit in ons hande en hy sê, maar nou wil ek hê julle moet hierdie bestuur. En wat amazing is, is die koninkryk in sy wese is baie simplisties. God gee een wet. Een reël. Moenie eet van hierdie boom nie. Dis die een reël, net een reël. Daar's nie wees versigtig dat jy nie vloek nie, wees versigtig dat jy nie daai nie. Daar's niks van daai een reël, moenie eet nie. Moenie eet van daai een spesifieke vrug nie. En hoekom? Hoekom is daar hierdie een spesifieke reël? Want die groot ding is dit, daai vrug wat hulle nie mag geëet het nie, is die kennis van goed en kwaad. Wat beteken die oomblik wanneer die mens hierdie vrug eet, verstaan jy wat is goed en wat is kwaad? Jy kan nou goed en kwaad van mekaar afskei. En God sê vir hulle, jy hoef nie te worry oor wat goed en oor wat kwaad is nie. Al wat jy nodig het, al waarvoor jy geskape is, is vir my teenwoordigheid. My teenwoordigheid is genoeg vir julle. Daar is vrugte wat julle kan eet op strepe, daar is hierdie wêreld wat julle moet bestuur. My teenwoordigheid moet vir julle genoeg vervulling gee, dat julle nie hoef kwaad en goed te definieer vir julleself nie. Ek sal dit vir julle doen. Ek sal vir julle skape, ek sal vir julle die volheid gee. Saam met dit. Maar nou sien jy die hostile takeover. So God sit mens in beheer om te bestuur en mens vat eienaarskap.
Wat beteken dat dis hostile takeover. Mens besluit om te eet en ons sien die sondeval plaasvind daarso. Maar dan kom God en hy begin sy redemptive plan, die plan om hierdie ding te herstel. Dit wat God moet in plek sit om sy koninkryk weer te vestig, aangesien die mens gevat het en het gedraai het. En so God kom en hy maak 'n verbond met 'n familie. Hy kies een familie. Een familie word vir hom sy fokuspunt. En hierdie familie se doel is dat as mense kyk na hierdie familie, moet hulle sien hoe lyk dit as hierdie familie regtig waar all out lewe vir God. En hierdie is die familie van Abraham en sy vrou Sara. En so in hierdie tyd sien jy hoe God 'n proses begin vasmaak met Abraham en sy gesin en hoe God besig is om hierdie proses te gaan en soos dit die generasies aangaan, sien jy hoe God homself inweef in dit in en dat hy hierdie verbond deel maak, sy koninkryk probeer vestig deur of die baan lê vir sy koninkryk om weer gevestig te word. Maar dan eventually word hierdie familie so groot dat hulle in Egipte bly en eventually die farao wat in beheer was word geïntimideer deur hierdie hele volk, hierdie volk wat as voorbeeld moet wees oor hoe lyk dit as jy God doen en hy vat hierdie volk en hy sit hierdie volk in slawerny in. En so as ek en jy gaan kyk na farao, farao word vir my en vir jou amper al 'n prentjie van alles wat verkeerd is in hierdie wêreld. Dis hierdie mag en die roem wat 'n mens jag is, dis hierdie selfsatisfaksie, die intimidasie, die ek sal beter wees, die ek wil, dit wat vir my belangrik is, dit gaan ek jag. So farao word vir my en vir jou 'n prentjie wat ons amper half kan sien, die wêreldsisteem is. En so wat doen God met hierdie familie, hierdie nasie wat gevorm is? God kom en hy kom in direkte teenstand met hierdie koninkryk. Hierdie wêreldse koninkryk wat besig is om verdrukking af te druk op hierdie mense, is God in direkte teenstand met dit. En dis waar ons lees van die 10 plaag. Ons lees hierdie 10 plaag want ons sien dit is hoe God kom en hy hanteer die wêreldsisteem wat sy mense in slawerny sit. En dan nadat hy hulle uit hierdie Egiptiese land uitgebring het, vat hy hulle in die woestyn in en hy vat hulle na hierdie berg toe. Die berg Sinai. En hierso sluit God weer met sy mense 'n verbond. En hierdie verbond wat hy nou met hulle sluit, is amper half die verbond wat ek en jy sal sien tussen 'n man en 'n vrou. Om amper half saam te kan sê, maar ons staan saam en ons maak 'n belofte. Sien, maar nou hierdie keer lyk die verbond anders as wat het gelyk het in die tuin van Eden. Sien, in die tuin van Eden het God een reël op die tafel neergesit. Want al wat jy nodig het, is God se teenwoordigheid. Maar nou speel sonde 'n rol in ons lewens. En so wat nou plaasgevind het, is nou begin God met 10 reëls neersit. Ons ken dit as die 10 gebooie. Dis die 10 gebooie wat ons mee groot geword het, maar dit het nooit gestop by 10 gebooie nie. God het later 603 bygesit. 'N Totaal van 613 wette wat hierdie mense moes gehou het. En God het gesê, hou my gebooie, volg hierdie gebooie, en ek sal julle as 'n nasie uitkies, mense sal sien hoe goed ek is vir julle. Julle is my volk, julle is my mense, dis vir julle wat my hart voorklop. En in die proses sê hy vir Moses dat hulle moet 'n tabernakel oprig, en hierdie tabernakel het God se teenwoordigheid in. En is amazing as ons gaan kyk na die diepte van wat hier plaasvind, God se teenwoordigheid tussen sy mense. Maar dan weet ons, soos dat Moses afsterf en Joshua vat oor, en na Joshua is daar nie 'n leier wat regtig oorvat nie, en die volk is besig om terug te val in sonde. Eventually kry hulle 'n koning, en na die eerste koning kom Dawid, na die tweede, daar dit kom Salomo, en dan begin die konings in die hele land split, Israel noord en Juda suid, en ewe skielik begin al hierdie konings wat regeer dieselfde optree soos hierdie einste farao wat God vasgevat het in Egipte.
Sien, nou begin hierdie verskillende konings precies hierdie wereldse systeme embrace. En elke nou en dan is daar een goeie koning, maar meeste van hierdie konings is allemaal sleg. En nou wat gebeur is, nou kom daar 'n boodskap uitgespreek oor hierdie volk. Profeet na profeet na profeet en hulle sê, bekeer, kom tot inkeer, draai terug, moenie aanhou op hierdie pad nie. Toe jy op hierdie pad was in die begin, hierdie wêreldsisteem het jy slawe gemaak. Moenie terugval in dit nie. God het jy vry gemaak. As jy gaan vashou met hierdie sonde, gaan jy terugval in slawerny in. En die volk draai nooit hulle harte nie. En in daai oomblik val hulle weer terug in slawerny in. In elke liewe, in al die proses, soos dit het aangaan, 'n hoop, daar moet 'n Messias kom. Die Koninkryk van God moet kom en gevestig word. En dan kom Jesus op die scene. Dan kom Jesus op die scene. En hy sê vir hulle, kom tot inkeer. Selfde boodskap wat julle gehoor het deur al hierdie profete. Die profete het heeltyd vir julle gesê, kom tot inkeer, draai terug, draai weg van jou sonde af, die koninkryk van God is op pad. Johannes die Doper het dit vir julle gesê, al die profete het dit gesê, en nou kom Jesus, en hy maak hierdie stelling, kom tot inkeer, want die koninkryk van God is op pad. Nou, as ek en jy gaan kyk na Jesus, dan besef ons, Jesus was nooit gekruisig gewees, omdat hy gesê het, jy moet jou naaste lief hê nie. Jesus was nooit gekruisig gewees, omdat hy gesê het, jy moet jou vyande lief hê nie. Daai morele teachings, goeters soos die golden rule, wat sê, om ander te hanteer, soos dat jy hanteer wil word, daai goeters is nie wat Jesus op die kruis gesit nie. Wat Jesus op die kruis gesit het, wat mense so briesend kwaad gemaak het, was toe Jesus gesê het, die koninkryk is op pad, en ek is die koning. Ewe skielik, toe word daar 'n ontroering mense se harte en mense raak kwaad. Wie is hierdie ou om vir ons te sê die koninkryk is hier? En Jesus is besig om vir ons hierdie prentjie te gee. Maar die amazing gedeelte is vanuit ons gaan kyk in die Genesis, toe God die wêreld geskep het, toe skep hy 'n koninkryk. Hy wou koning wees, hy wou heers en hy het mense geskep om deel te wees van sy koninkryk. En toe hy Farao gewen het, toe hy Farao verslaan het, toe herken die mense God as koning. En ons sien dit op 'n stadium, hulle doen 'n liedjie in Exodus 15 vers 1 tot 2 en dan vers 18. Hy sê, Moses en die Israeliete het toe hierdie lied vir die Here gesing. Ek wil oor die Here sing, want hy is geweldig groot. Hy het perd en oorlog wa in die see gesmyt. Met krag en my sterkte kom van die Here. Hy gee my die oorwinning. Hy is my God. Ek wil hom loof. Hy was my voorouers se God. Ek wil sy naam verhoog. En dan sê hulle, die Here sal regeer vir altyd. Ja, vir altyd. So die mense het op 'n punt gekom waar hulle actually God as koning geerken het. Maar dan draai hulle weg. En in die tyd wanneer ons jou terugvat in jou story in, waar jy en jou vissermanne is, is daar nou weer 'n nuwe koning. Ons 'n nuwe koning. 'n keiser, Caesar Augustus. Dis die ou wat nou besig is om absoluut amok te maak onder die mense. En Jesus se boodskap is, kom tot inkeer, draai weg, want die koninkryk van God is hier. En so vanoggend doen ons net 'n intro, net 'n basic glimpse oor die intro. Nou, as ek en jy amper half 'n klein fraksie wil beleef van wat Matteus bedoel met hierdie, dan lees ons 'n gedeelte in Matteus 4 vers 23 en hy gee vir ons een stelling. En hy sê die volgende, hy sê, Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan. Hy het die mense in hulle sinagoges onderrig, die goeie nuus van God se koningheerskappy aangekondig en elke siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. Dit was Jesus se doel. Hy het gegaan en hy het van sinagoge na sinagoge toe gegaan en hy het mense onderrig. Hy het mense geleer, hy het gestaan en hy het stories vertel. Hy het vir mense gesê, maar die koninkryk van God is soos.
En so vir die volgende paar weke gaan ons gaan kyk wat het Jesus gesê oor dit. So as hy praat van Jesus het onderrig, dan moet ons verstaan, daar's twee gedeeltes. Daar's die koninkryk wat geleer word. Maar dan sien ons die tweede helfte sê, en dan het hy gegaan en hy het siektes gesond gemaak. Wat beteken, jy sien die koninkryk in daad. So die ene is een leerstelling en die ander ene was een aksie gewees wat Jesus gedoen het. So dit is Matteus. Matteus het amper al vir die een klein versie wat hy insit. En as jy net vinnig verby lees, gaan jy het mis. Maar nou hier is die amazing deel. Nou breek hy het vir ons prakties af. So hy sê, daar's twee gedeeltes. Okay? So die eerste ene is ons lees koningheerskappy in woord en dan koningheerskappy in daad. As ek en jy direct na hierdie vers, ek dink hy is Matteus 23, 24, ek dink hy is vers 25 ook, maar hierdie is die einde van hoofdstuk 4. Dan begin hy in hoofdstuk 5. En hoofdstuk 5, 6 en 7, onthou ons kyk nou die eerste gedeelte, is die koninkryk in woord. En vir die volgende drie hoofdstukke doen Jesus sy bergpreek. Nou, as jy wil weet hoe God se koninkryk werk, lees jy Jesus se bergpreek. Nou, as jy een van die Bybels het wat rooi letters het, sal jy sien, meeste van jou blaaie sien jy, daar is nie baie rooi geskryf in die eerste gedeeltes nie. Maar as jy kom by hoofstuk 5, is dit bloedrooi vir die volgende drie hoofstukke. Want nou wat Matteus doen is, vir die volgende drie hoofstukke, gee hy vir my en vir jou inligting oor wat is Jesus besig om vir die mense te leer. Gevolg na dit, hoofstuk 8, is die koninkryk in daad, dan sien jy hoe Jesus mense gesond maak. So met ander woorde, Matteus maak hierdie stelling, hy sê woord en daad is julle fokus, dis die koninkryk se fokus. En dan gee hy vir ons 'n voorbeeld, drie hoofstukke wat gaan oor woord, en dan twee hoofstukke wat gaan oor daad. Wat Jesus mense gesond maak. En dan nadat hy dit klaar gemaak het, dan gooi hy hierdie selfde sin weer uit. Dieselfde sin, kom ons gaan lees dit. Matteus 9 vers 35. Hy sê, Jesus het deur al die dorpe en kleiner plekkies rondbeweeg. Hy het die mense in hulle sinagoges onderrig, die goeie nuus van God se koningheerskappy aangekondig en elke siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. So met ander woorde, hy kom hier so en hy breek die koningheerskappy in woord en in daad. En hy add vir hom hierdie twee gedeeltes in die voorkant, net om vir jou te laat weet waar ons gaan praat. En dan gebeur iets amazing in hoofstuk 10, maar ons gaan daarby uitkom. So as ek en jy gaan kyk na die koningheerskappy vir God, dan gaan ons gaan kyk wat het Jesus geleer, wat moet my en jou perspektief wees rondom die koningheerskappy. So die intro, as ek en jy dit kan opsom. So met ander woorde, hy het ons geleer, hy het ons gewys, en dan moet ons iets doen. So as ek en jy die koninkryk kan opbreek, kan ons dit opbreek in eerste ene, God se woning. Koninkryk van God is die plek wat God skep vir sy teenwoordigheid om tussen ons te wees. So God se koninkryk is sy teenwoordigheid, dis precies sy intentie gewees in Genesis 1, dat hy het mense gemaak en hy wou tussen hulle wees. Dis wat ek en jy sien in Genesis 1, God by ons. God in sy teenwoordigheid wou tussen ons gewees het. Dis wat jy sien as hy later die tabernakel doen, hy is God tussen ons. Later dan sien jy Jesus op die scene kom en al wat dit vir my en vir jou beteken, het is God by ons. En dan sien jy eventueel nadat Jesus weggaan, dan stort hy die Heilige Gees uit. En die Heilige Gees is God by ons. En dan as ek en jy sien, as alles weer verby is en Jesus kom terug vir die tweede keer en hy skep 'n nuwe aarde, dan is dit weer God by ons. Die grootste ding wat ek en jy moet verstaan van die koninkryk van God, dit is God by jou. Nie 'n God waar bo sit nie, nie 'n God waaroor jy wonder nie, dis God by jou. God heers by jou. So dis die eerste konsep waarna ons bietjie gaan kyk. Die tweede ene is ons kyk na God se heerskappy. Wat beteken God is in beheer. God is die een wat die shots call. Jy call nie die shots nie, God call die shots. Jy is net 'n bestuurder. Wat beteken God het in die chaos het hy orde gebring. En hy roep jou om daar waar jy gaan in al die chaos orde te bring.
Wat sê die koninkryk? Die koninkryk sê, ek en jy moet orde gaan bring in hierdie chaos wat om ons plaasvind. Ek en jy speel 'n rol. Ons word ewe skielik, word ek en jy, ons is nie 'n slaaf nie, ons is seuns en dogters van God, wat ewe skielik hierdie mandaat uit moet dra aan die wêreld, om te sê dat ek en jy speel 'n rol om die koninkryk van God deel te bring op hierdie aarde. God se heerskappy, wat beteken God is die eerste prioriteit in jou lewe. En dan begin ek en jy God se prioriteit uitstraal in die wêreld om ons. So God se woning, dan God se heerskappy en dan die laaste ene is ons kyk God se familie. As ons praat van God se familie, dan weet ek en jy, ons is deel van 'n familie wat deel is van die ewigheid. Ver groter as die paar jare wat ek en jy op aarde is. Daar's iets soveel groter vir my en vir jou. En so vandag begin ek en jy iets leef van die koninkryk, maar ek en jy is deel van iets groter. Ons is deel van 'n ewigheidsperspektief. Ons is deel van 'n familie wat 'n ewigheid saam met God gaan spandeer in sy teenwoordigheid, in sy heerskappy. So as ek en jy onsself die vraag vra, wat is koningheerskappy, dan is hierdie die antwoord. Gaan oor God se woning, God se heerskappy. En in my jou lewe besef ons, ons is deel van 'n familie, iets wat ver groter as ons almal is. So ek hoop hierdie is vir jou 'n voorsmaakie oor waartoe ons op pad is. So moet dit nie mis nie, as jy regtig ernstig wil weet waaroor gaan die koninkryk van God, dis verskriklik goed en ek kan jou guarantee, dit gaan definitief op jou tone trap. So indien jy wel sensitief is, sal ek wel voorstel dat jy maar jouself moet opsaik, want as hy nie op jou tone trap nie, dan het jy nie geluister nie. So maar dis ultimately die koninkryk van God. En hoe gaan ek en jy die koninkryk van God deel kry? Dis 'n verskriklike groot en 'n verskriklike komplekse ding, maar is eintlik so amazing as ons kyk na die volle prentjie. So kom ons sluit die oë. Here, wat 'n voorreg is dit vir ons om saam te kan wees, U naam te kan groot maak, Here, en soos dat ons in hierdie journey ingaan, om net weer te gaan kyk, Here, wat sê U woord? Hoe gaan ons hierdie woord toepas? Bid ek, Here, dat ons sal reg wees, Here, dat ons harte sal reg wees om te weet presies wat U van ons verwag. Here, hoe leef ons deel van die koninkryk? Here, wat beteken hierdie koninkryk? Hoe gaan ons dit toepas in ons lewens? Ek bid, Here, dat ons nie vir een oomblik dit sal mis nie. En ons loof U daarvoor, in Jesus naam. Amen.